Kan ek ook net vir ons sê hoekom is dit so belangrik dat u teruggee aan die gemeenskap deur die kos wat u maak? Omdat ek ken swaar kry. Ek ken swaar kry. En omdat ek 'n kind is van die Here, voel ek 'n kind wat honger is moet gevoed word. En ek doen dit met liefde. Met liefde gee ek dit vir hulle. Ek verwag nie iets terug nie, want ek weet my blessings kom van die Here af. En hoeveel kinders en volwassenes voed u? Het kom, sometimes is dit oor die 300 kinders, behalwe die groot mense. Maar dan moet ons nou so deel dat almal kan kry. En daar was nog nooit complain nie. Dis nou die eerste complain wat ek nou van hoor, maar ek worry nie. Ja. Hoe laat dit u voel as soos hy wat uitgekom het, hoe dit vir u laat voel? Ja, die eerste dag was ek baie ontstel, omdat ek weet dit is nie die waarheid nie. Maar ek is oor daai. Ek mag nie haat nie, ek mag nie kwaad is nie. Ek is 'n mens van vrede. Want so ken ek. Weet ek het al baie keer, dan vra my eie kinders vir my, "Mami, dink jy aan ons wat hier binne moet eet? Die mami is meer ge-worry om die daar buite kan." Maar voor ons gaan slaap, daar is daar iets vir hulle om te eet. Vanoggend het ek die laaste weer by mekaar gekrap om vir die kinders te voed. So ek wil van Auntie Koekie vra, hoe laat dit u voel wanneer u daai gesiggie sien wanneer hulle hier kom? Ja. Is 'n blydskap wat opkom en ek kan iets gee. Want baie gesiggies moet ek nog eers afvee en dan maak ons nou kleertjies by mekaar. My dogter het al twee sakke klere as gaan vir hulle dit uitdeel vir die kindertjies. Maar dis 'n blydskap om vir die kinders te voed. En dit laat vir u voel dit is 'n plek van veiligheid vir hulle ook waar hulle kan kom. Ja. As en hulle weet ook, hulle moet hulle maskers opsit en hulle moet 'n distance van mekaar afstaan.